Moenie dink jy is te oud nie. Jy is nie te laat nie. En God is nie klaar met jou nie. Ek het gedink ek is te laat. Ek's voltyds besig, moeg en het net min ekstra inkomste om my deur die maand te vat. Maar toe besef ek, God gebruik gewone mense soos ek en jy vir buitengewone dinge. En dis toe ek begin besef het, die tyd is nou. Ek het begin met 'n $300 in my sak, maar met geloof het ek $600. En vandag kan ek ook leer hoe om in dollars te verdien en baie ander mense wys ook. En ek is nog steeds 'n mamma, nog steeds 'n kleuterskooljuffrou, maar ek is nou pad na finansiële vryheid. Jesaja 43 vers 19. Kyk, ek gaan iets niets doen. Dit is al aan die gebeur. Sien julle dit nie? Moenie wag tot volgende jaar of eendag nie. Sit vir my niet in die comments. Dalks vandag jou iets niets.